Sure. Ek het nie geweet wat om te doen. Hoi daar, Sloylor. Is dit fijn as ek so staan? Of moet ek nie so staan? Denk ek die wereld is mal, ja. Ek denk so. Ek denk die wereld is bietjie mal. Ek denk nog nooit die wereld is normaal nie. Bietjie van een vreemde plek. Ek weet ek is mal. Soos ons proetse van normaal en mal, as wat soos bad is om crazy te wees. Ek doen weird goed en dan is ek net soos... Je weet! So for me, I would place myself in the normal category and then put him in the mal category. Wat maak my mal? Musiek, Franse, films. But then I feel like the world needs more people like him, otherwise like who would just drive to Durban at 2 PM and So nee, ek dink nie normale mense verstaan. As mense doen wat vir hulle lief is, as mense soen, man is gratis en is lekker. Jump in a pool in winter, like you need crazy people to have fun. Hulle verstaan nie die wêreld nie. So vir my wat dan mal is, is die normaal mal. Weet nie. Normaal. Yes, dat is great. Yes. Genius. Wow. Op ons harte aan mekaar sing. Kom ons skreeuw ons longe weg en lach tot ons mag spieren saamtrek. Kom ons draai aan die verkeerde kant van die pad, dier die strate van een verlate stad. Kom ons drink te veel en sla te laat sien hoe ons mekaar se siele aanraak. Kom ons wees mal saam. Kom ons wees net. Kom ons wees net malsaam. Malsaam. And we got engaged, so, yeah.